Die Here is sterk wanneer jy swak is. Hy is sterk ook wanneer jy moeg is. God is sterk wanneer ek en jy uitgeput is. Hy is sterk. Die Here word nie moeg nie. Hy is die sterkte van ons siel. Hy is ons innerlike krag wat vir ons hoop en moed gee as alles aan die buitekant soos die teendeel mag voel. Kom ons word stil en soos wat jy diep, lekker diep asemhaal vanoggend, besef net nes jou asemhaling, is dit hoe naby die Here se krag is vir my en jou, waarby ek en jy kan intap vanoggend. Die Here is ons rots, die een op wie ons steun en die een op wie ons staat maak. Hy is onwankelbaar. Hy stap nie weg as dinge moeilik raak nie. Hy is sterk en seker, die bron van ons krag en ons sterkte. Vandag is die uitnodiging om jou krag te vind in die Here. Nie soos ons altyd vir mekaar mos nou maar sê, ek moet nou net moed by mekaar skraap om hier deur te kom nie. Nee. Sien hoe jy vandag leeg is en die Here jou vul met sy krag, met sy sterkte. 2 Korintiërs 12 vers 9 is vir jou op hierdie oomblik, op hierdie dag, net so waar soos wat dit vir Paulus was. Toe die Here vir hom sê, my krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liewer oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Ek wil jou nou nooi, noem vir die Here watter area in jou lewe jy moeg, uitgeput en leeg voel. Here, ons is so dankbaar dat U sterk en almagtig is. Help ons, Here, om te fokus op U krag. Nie op ons moegheid, ons leegheid, ons tekort nie, Here. Help ons om vandag in te tap by U krag en staat te maak, Here, op U, nie ons eie vermoëns en ons eie krag nie. Vandag kyk ons na U, Here. U is ons sterkte, U dra vir ons deur elke seisoen en U is genoeg. Wil jy nie hierdie volgende belydenis agter my aan herhaal nie? Ek kyk na U vir krag vandag. U is die innerlike krag van my hart. Here, ek gee beheer oor. In hierdie oomblik, Here, gee ons oor. Ons maak staat op U krag, Here, U karakter, U almag. U het U weer en weer bewys. Ons kan U vertrou. Ons kan op U steun. Ek wil jou ook nou nooi, dink aan iemand spesifieks vandag. Al ken jy nie hulle naam nie, 'n kollega wat dalk ver werk op 'n ander afdeling, wie se naam en situasie jy nie goed ken nie, maar jy kan sien daar's iets nie lekker nie. Hulle is moedeloos. En ek wil jou nooi, wil jy nie vir hulle bid in hierdie oomblik? Sien daai persoon se gesig nou by jou. Kom ons bid nou vir hulle ook dat die Here vir hulle sal vul met sy krag. Here, dankie dat U sterk en almagtig is. U is die bron van ons innerlike krag. Soos wat ons daagliks groei in ons verhouding met U, Here, besef ons net hoe U krag meer en meer oorvloedig word in ons lewens. Help ons dan ook, Here, om nood rondom ons raak te sien. Miskien kan ons eers iets doen, Here, wat iemand se nood, wat iemand wat moeg is en moedeloos se las verlig. Here, U het ons geroep om 'n lig te wees. Stuur daai persoon, Here, oor ons pad vandag. Here, gee vir ons 'n geleentheid, Here, waar ons 'n verskil kan maak in iemand se lewe. Ons verklaar vandag, Here, U is ons rots en ons krag. U krag kom juis tot volle werking wanneer ons swak is. In Jesus naam, amen.